Dinsdag was beslis die koudste dag van die jaar sover in talle gebiede met maksimum temperature wat gesukkel het om 10 te bereik, slegs 8 waargeneem in Pretoria en 4 in Ermelo. Wydverspreide sneeu het ook voorgekom met swaar en ontwrigtende sneeuval oor die Drakensberge en Lesotho, soos ons kan sien hier in die Witzieshoek Mountain Lodge in die Vrystaat. Sneeu het selfs voorgekom in Gauteng en alhoewel die sneeu nie op die grond geval het en die wêreld wit bedek het nie, het dit definitief uit die lug geval. Hierdie Woensdag bly dit ysig koud agter 'n afs- en laagdrukstelsel, so hier is jou voorspelling. Daardie afs- en laagdrukstelsel beweeg hierdie Woensdag weg van die land, maar dit bly koud agter die afs- en laag, met net 10 wat verwag word in Johannesburg, 13 in Bloemfontein, maar die teenoorgestelde wat waar is in die weste waar ons bergwinde verwag teen Woensdagmiddag. Enkele ligte reënbuie is steeds moontlik oor dele van Noordwes, Limpopo, Gauteng, die Vrystaat en Mpumalanga. Verspreide reënbuie vir dele van die Oos-Kaap en KwaZulu-Natal met ligte sneeu wat steeds kan voorkom oor die ooste van Lesotho en oor die hoë bergpieke tussen die Vrystaat en KwaZulu-Natal. Maar nog 'n winderige dag wat voorlê oor groot dele van die land met 'n suidewind wat fris tot sterk waai in die Laagveld, 'n ysige oostewind wat waai oor die sentrale gedeeltes van die land en 'n sterk oostewind hier oor die weste van die Noord- en die Wes-Kaap, waar hy bergwindtoestande bring sowel as 'n brandgevaar. So wees asseblief waaksaam. Die weerdiens het 'n geel vlak 2 waarskuwing uitgereik vir skadelike winde oor dele van die Noord- en die Wes-Kaap met skadelike winde en golwe wat moontlik is oor die suidkus. So wees asseblief versigtig. In die Wes-Kaap het ons daai oostewinde wat sterk waai oor die weste. Dit bring bergwindtoestande met 27 in Vredendal. Andersins meestal sonnige toestande oor die binneland. Dit bly koel met maksimum temperature onder 20 en 'n oostewind wat ook fris tot sterk kan waai ten tye. Oostewinde waai fris tot sterk langs die suidkus met die weerdiens wat waarsku teen skadelike winde en golwe. Dan is dit ook 'n winderige dag in die Oos-Kaap, ligte reënbuie steeds moontlik oor die sentrale gebiede, 'n reënerige dag vir die Wilde Kus, ryp aanvanklik hier in die noorde, later bly dit koud met net 8 in Kua. Bewolk en reënerig in KwaZulu-Natal met die koue toestande wat voortduur, net 12 die middag in Ladysmith en Pietermaritzburg en hierdie aanlandige vloei van lug wat reënbuie bring vir die kusgebiede. 'n Koue oggend aanvanklik oor die Hoëveld met ligte ryp wat moontlik is, later enkele ligte reënbuie steeds moontlik. Dit bly koud met 'n ysige suidoostewind wat sal waai. In Limpopo ook koel tot koud, bewolk en winderig met 'n suidewind wat fris waai in die Laagveld en reënbuie wat steeds kan voorkom oor die ooste van die provinsie. Ook bewolk en koud oor Noordwes met 'n oostewind wat fris tot sterk waai, temperature net so rondom 15 grade. In die Noord-Kaap het ons daai oostewinde wat sterk waai hier oor die weste. Dit bring bergwindtoestande na die Weskus met 30 wat verwag word in Alexanderbaai. Ook 'n geel vlak 2 waarskuwing in plek vir skadelike winde. Dit bly ysig koud oor die suide en ooste van die provinsie met temperature net so rondom 15 grade. Aanvanklik ryp moontlik in die Vrystaat met minimum temperature rondom 0, later bewolk en koel tot koud met winderige toestande wat sal voortduur oor die noorde van die provinsie. In Gauteng bly dit koud en winderig met bewolkte toestande, enkele reënbuie moontlik, slegs 10 in Johannesburg en Vereniging. In ons buurland Namibië sal 'n suidewind fris tot sterk waai rondom Lüderitz, later noordoostewinde wat fris waai rondom Keetmanshoop, ook bietjie winderig in die noorde met temperature wat die hoë 20s bereik. Dan Donderdag het ons steeds ligte reënbuie wat kan voorkom rondom die noordelike kus van KwaZulu-Natal, andersins meestal droë toestande oor die res van die land. Dit bly koel tot koud oor die noordooste, maar warm hier in die weste met 32 teen Donderdagmiddag in Vredendal. Vrydag sien ons bergwindtoestande wat nou die suide opwarm met 28 wat verwag word in George. Dit bly koel tot koud in die noordooste met 17 in Pretoria en meestal droë toestande oor die land. Wel, dis al van my af. Bly warm hierdie Woensdag. Tot weersiens van jou gunsteling weerdiens.